Hallo, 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 allemaal. Kijk net voor mij of ons daar is, alsjeblieft, en sit op die groepen gegaan. Iemand, sit het op die groepen, right. Ons praat hier zo. Het is maandag, en maandag is maar een moeilijke type dagie. Kijk voor mij of ik rechtstreeks is, ik sukkel die is al met sy, is ook kwijt. Waar is sy? En soos ons altijd maak, gorrel ek, totdat mense aan lijn kom, hoe was julle naweek? Die naweek was vir my besig gewees, het voel vir my, ek moet vandag Saterdag hê. Ek het 'n klomp ouens gesien van tesorie en van die ontvanger en politici en vir al die ouens waaroor ons boere so vies raak dat ek met hulle praat. Ek wil in die volgende 2 weke vir Karl Niehaus gaan sien, ek wil vir Eys Magashule gaan sien, en dan wil ek minister Lindue sien as ek kan, en ek het besluit om die Afrikaner leiers te ignoreer in hierdie sienproces. Julle weet, wanneer een ou eers een chip op jou skouer kry, en jy dink, niemand kan vir jou niks leer nie, en vooral nie die boere verneker nie, dan is daar 'n paar surprises. So ek gaan nie met die Afrikaner leiers meer konsulteer nie, ek weet wat hulle sê, ek kan sien wat hulle doen, so ek gaan fokus om uit te vind wat dink die ander mense in ons land, hoe gaan ons 'n oordentlike verskil kan maak, hoe gaan ons stop dat Brandon Horner vermoor word, hoe gaan ons seker maak dat ons vrouens en ons kinders veilig is, hoe gaan ons seker maak dat ons die sout van die aarde kan wees en dat ons suurdeeg is en regtige verskil kan maak, en ons kan dit alleen doen deur te engage, en daar gaan natuurlijk 'n klomp mense bly verskil van my oor die benadering wat ek volg, maar ek is okay daarmee, die kantoor is achter my, meeste van ons JV partners is achter my, en ek gaan hardloop nou, ons gaan die hele span mense wat met die verkiesingsveld toe gaan help, ek gaan in die parlement wees 2 jaar vanaf, en ek wil baie baie graag tussen 5% en 8% van die stemme van die volk op my trek, en ek dink ek gaan het reg kry, saam met ander mense wat langs my gaan staan. So baie dankie, julle kyk na 'n nuwe politikus wat 'n verskil gaan maak. Ons as gevolg van in ons maatskappy, die grond wat ons addisioneel bykry, kry ons ook 68 personeellede in die maand wat kom by, wat reeds daar is in die ander maatskappy wat ons oorneem. Ons behoort dan so, teen die einde van die finansiële jaar behoort ons so op 300 personeellede te sit, van die een waarmee ons begin het so 2 en 'n bietjie jaar gelede. Ja, dit is nie sleg nie, so ons skep werk, en daar gaan baie werk geskep word vir ons mense spesifiek by die myne. Ek gaan julle allemaal betrek, so jy hartlik verniet weg, Dirk. As ons nou omkeer, dan is dit daarom nie net ek wat hier so sit nie, daar sit daarom wat hier so is, Ronel. Sy het alweer 'n nuwe haarkleur. Nee, het is net helderder. Ok, is helderder. Ek moet uitstaan, absoluut. Ok, stem uit 10 uit of jylle van Ronel sy haarkleur en haar styl hou. Sê net uit 10 uit, enig iets uit 10 uit, en dan kan jylle vir Ronel. Dan, hier is ook een type haarkleurkie, maar hy is een bykie anders, hy is baie regheid, nee. So die ene gebruik, jy gebruik een haartang in die oggend. Nee, haartang, en dan maak jy dit regheid, jy gebruik, jy druk net jou vinger in die plak, is dit min of meer die verskil. Ek probeer verstaan hoe werk die dinge. Dit is die eenvoudigste, makkelijkste haarstel nog. Nou sê, hier is mense wat baie betrokke is by die bemarking, by die waarheid, in teendeel die radio, oeh, jyne, wanneer gaan die radio begin? Die 8ste Augustus, oeh, die hele broeke bewe, nee. Het jy een bloemer aan, ek wil net kyk, jy moet groot panties aan, want, vertel ons van jou, want hulle weet nie van jou nie, jyne toch. Oor die radiostasie en met alles wat daarmee saam gaan pot gooi, is die mooie Afrikaanse woord vir een podcast, vir die wat nie weet nie, bezig om Spotify rekening ook op te maak, so jylle gaan vir ons kan lekker ons pot gooi, kan loop daar op Spotify en al die dinge wat daarmee saam gaan, groot verwikkelinge,
by die radio se kant veral en die tegnies ook en ek dink die toerusting wat alles daarmee saamgaan. So ons is baie opgewonde. En julle is 'n man en vrou kombinasie. Mense kan sien hy't swaar gekry vanoggend. Nee. Is dit? Goeie oggend vir hom. Het jy vir hom goed beloof vir die res van die week of so? Ja, PW, jy's 'n musikant van formaat en ons kyk jou altyd daar by die Baanjaard. Dit is 'n voorreg om jou te hê wat inset te lewer hierso in die maatskappy. Jou broer is hy sê hy is die mooi een, nê? Nee, ek is die mooi een. Ja. Ons moet almal 'n kans gee. Okay, maar baie sterkte. Julle doen groot dinge hierso. Driekie, gaan nou jou. Jou man gaan my help met die verkiesings. Ons gaan jou ook maar sleep hier tussen Namakoland en oral, maar nou is dit 'n nasionale verkiesing. So Andre, wat sê jy? Het ons 'n kans? Baie sterk. Ja, ons het in 3 weke, 4 weke het ons 3 counselors gekry, man, ons gaan 'n klomp counselors. En ons gaan natuurlik al ons mense in die verskillende dorpe in die land gaan ons ook werk gee om 'n kampanje te ran in hulle dorpie, om ons plakate op te sit deur die hele land en so aan. So daar's groot werk wat voorlê vir die volgende 2 jaar. Ons weet nog nie presies wanneer die verkiesing in 2024 gaan wees nie, maar een ding weet ons, ons gaan 'n helse klomp stemme hê want ons doen die regte dinge. Corneille, daar is hy, welkom terug. Corneille het 'n draaitjie gaan maak op sy eie. Corneille raak kwaad vir my, want hy sê, ek is te stryd. Ok, in dit wat ek sê en doen, en Corneille, welkom terug. Ons is altyd nog lief vir Corneille, ons liefde vergaan nie vir mense nie. Weet julle wat, een ding, ons het een keer 'n persoon verloor wat by ons weg is, die afgelope 2 jaar. En Corneille was nooit weg nie, hy het net bietjie verdwaal. Ok, right, vrou met die grys hare, jy het van die trappe afgeval en ons was in 'n toestand. Nie genuine, ons was in 'n toestand. Ja, Sinet, vertel vir ons, jy... Hoe... Ek het mooi vasgehou en daar is traprelings, ek het trappie vir trappie gegaan. Maar ek dink ek het afgekyk en voel ek kan nie sê duiselig nie, ek dink ek het 'n oomblik my misgis. Toe rol ek nou af. So net, ons is bly jy's ou kyk. Ja. Ek weet nie of julle weet, as ek links of regs kyk, val ek om. Ek het, hy druk net my dood. Ja, hy druk my net heeltemal. Ja, maar ons is geweldig bly. En ons moet vir Antje en wie was saam met jou die dag by die hospitaal? Antje en Niekie. Niekie is oral. Niekie, ek wil juist hoor, hoe is dit dat jy buite tyd en ruimte leef? Jy is oral. Jy, daai lyfie van jou is nie gelokaliseer. Ek weet jy het groot boude, almal weet dit. Draai gou om, Niekie, almal net sien. Nee, sy beseer, sy doen werklik skade aan al die meubels in die kantoor. Ons moet kort, julle sal sien, hierdie skroewe breek uit, hulle lê, ja, ek weet nie. Regtig so groot nie, is net lekker hoor. Okay. Net om my stoel en my plek vol te sit. Okay. Dirkie, hoe gaan nou met die waarheid? Praat met die mense en praat die waarheid, moenie vir ons jokkie. Ja, nee, ek gaan uitstekend met die waarheid. Ek dink ons lewer kwaliteit aan ons lesers begin assosieer met ons, dit is nie meer die waarheid nie, dis hulle waarheid. Ja, dit is ons besig om 'n baie, baie groot familie te word. En julle groei, en ek sien net nuwe mense wat skryf daar, en die kwaliteit van skrywers is elke dag beter. Die kwaliteit groei net die hele tyd, dit is van die groot name in die bedryf wat vir ons nou skryf, die ander media, hy sê, en begin so bietjie, kom het raak oor ons en allemaal wil vir ons skryf, en word genader nou, ons sikkel nie nou mense na ons toe. Wonderlik, Sonja stem jy met hulle saam, gaan het goed daar, kyk, Sonja wil ons altijd wegkryf, ja, nee, maar, eintlik Sonja, kan so lekker praat, maar dan raak sy net weg. Ek wil bietjie met jou praat, Dewald, daar is mense wat klaar oor eie switch, en dis nou die onpopulaire deel, en hoekom moet jy altyd die slegte nuus goed bespreek, dit moet irriterend wees. Ek denk, maar op die oomblik is dit die banke wat die probleem is. Ok. Ons ervaar het met die klomp verskillende banke. So, dit gaan oor geld uitbetaal uit jou wallet uit. En vooral beleef julle, as ek het reg gehoor het by Anita, beleef julle probleme by Capitec. Ja.
Dis net die terugvoer wat die mense gee. Waar is die mense van Anita, gaan jy praat of van iemand anders namens jou praat? Maar Dewald, is dit 'n probleem wat ons kan oorkom vinnig of is dit julle is besig met te behoort regte wees by die volgende dag. Okay, so daar is 'n bietjie probleme. Ek sien kort nuwe mense sê ek sit nou al weke lank en wag vir my e-pos. Help net gou weer die mense reg. Daar is geen noodsaaklikheid om te wag vir 'n e-pos nie mense. As jy op 'n WhatsApp groep is jou profiel aktief. Daar kan jy ingaan en jou goed sien en dan kan jy begin inkoop. Ok, is daar ander probleme wat Anita, wil jy iets onder ons aandag bring? Niks, is dit maar net dit wat jy vanoggend gesê het? Ja, daar is kleinere goed waarmee die mense sukkel, maar die soekom ons daar is om hulle te help en hulle wallet in gang te kry en so aan. Ok. Maar ja, ek dink nie, daar is ander probleme, groot probleme buiten die huis. Ok, iemand wat 'n woord wil spreek nog hier so? Speak now or forever hold your peace. Natasha, jy praat altyd, so wil jy nie nou kom praat nie, wat is dit? Julle, Natasha is verantwoordelik vir al die mooi prentjies wat op die Facebook is. Ons is gewoonlik net met sulke dik mannetjie, jy weet hierdie stok mannetjies wat ons in graad 1, en Natasha, dat het gehou in zoom op Natasha, daar onder die FDG, sy is verantwoordelik vir baie van die ontwerp en die mooi goed, en uitbetalings, aankondigings en so aan, sy werk lekker hard. Is daar nog iemand wat iets wil sê, Niekie? Praat. Ek het al gepraat. Daar is nog nooit 'n tyd gewees dat jy nie gepraat het nie. Dink iets uit. Dink hard, maar sê iets baie positief en mooi. Ons is altyd positief, dis ongelooflik om hier te wees. Ons sien die toekoms en ons groei en ons is opgewonde oor alles. Carla, wat is jou favorite Bybelversie vir jou babietjie wat jy elke aand vir haar sê? Is dit haar, o jene, ek het nou my... Hoe weet jy dit? O, jyne, ek het dit nog nie gehoor nie, maar baie dankie, ek het nou per ongeluk sommer reg geraai, yes, okay, yes, wat is jou favorite Bybelversie, wat jy vir jou dogtertjie sê in die aand, net voordat jy gaan slaap? I can do all things through Christ to strengthen me. Wow, that's beautiful. I can do all things through Christ that strengthens me. En met FDG boe jou kop en 'n klomp mense langs jou. Maak dit baie makliker. En 'n babietjie wat op pad is, wat getuig van nuwe lewe. Dankie dat jy as Afrikaner vrou nog vertroue het om 'n kind in hierdie wêreld te bring, omdat jy vertroue het in 'n God wat alles beheer ten spyte van wat om ons aangaan. Hey, jy vrou. Ek wil maar net sê baie dankie vir al jou ondersteuning en bly vir Louis ondersteun, maak jy saak wat nie. Maak jy saak wie hy is nie, nee. Glo net in hom en glo. As jy dink ek glo nie in iets wat hy doen nie, wag net bietjie vir die uitkoms. Ja. Ja, dit is so, jy weet dit is soos 'n babietjie wat gebore word. Daisy, nou gaan ek na jou toe en nou moet jy nie haap nie. Daisy, jy het 'n vars briesie in ons op ons video's gebring, boon behalwe dat jy vreeslik mooi is en dat jy my hart is. Ek dink baie mense beskou jou, wel ek wil niks wegneem by Ronel natuurlik nie, maar beskou jou as die een wat saam met my baie dinge beleef en daarom draal jy jou baie in gebed op. Is dit swaar om saam met te wees, Daisy? Nee, mag jy jok op 'n maandag nie, nee? Ok, Daisy, is daar iets is wat jy vir mense uit hierdie vergadering kan uitlig wat jy beleef het vanoggend. Laat ons mense net met 'n woord van jou kant af ook. Ek wil net hê hulle moet weet dat ons vingers op die knoppies het en dat ons reg is vir groot dinge wat gebeur en wat nog gaan gebeur. Waar is hy? Ronel, as mede-direkteur, saam met my, moet jy het vanoggend vir ons gelees uit Jeremia, maar dat jy ook 'n ander vertel, Jesaja, ekskuus, uit 'n paar verse. Sorry nou vir die lig agter jou, ek gaan dit probeer regstel. Oor die pottebakker. Ja. Ek sien nou nie jou klei hier nie. Ek sou baie graag wou hê dat jy dit deel met mense, so ek wil hulle laat met hierdie boodskap. Jy het gepraat oor die feit dat ons instrumente in God se hand is, maar vat ons deur die teorie. Ag, die praktyk van hoe is dit? Hoe werk dit? Hierdie is harde klei. So, en net terloops, hierdie is vormpies wat ek met my eie hande gevorm het. Letterlik so en merkies opgemaak het. Ek sê dit is ou klei, dis klipharde klei, dis gister.
maar ons kan dit nog steeds gebruik in positieve maniere. Hier is een stukkie nat klei. Net so terloops vir die wat nie weet nie, as jy nie die klei bedek met plastiek nie, dan word hy kliphard en hy is ongevormd. So hierdie vormpies gebruik jy dan nou om merkies te maak of om jou stempel af te druk. So jy kan nog steeds gister gebruik. Hierdie is instrumente om ook mooie koekies te maak op klei. Dit is nou net so eenvoudig. Ek noem hulle, dit is Godse manier om ons te vorm en te herskep of te herstel. Ons is allemaal stikkende mense, ons is gebroken. En ons moet elke dag by Godse wiel gaan sit, sodat hy vir ons een nieuwe stukje klei kan gee om ons te vorm na die persoon en die mens wat ons is. En dan moet ons hierdie stukkie wat ons hier het, die mooi wat ons van God kry, moet ons gaan uitlewe. En ons moet seker maak, hulle kry ook van hierdie stukkie klei wat God vir ons gee. Met ander woorde is, maar gaan deel jou lig, gaan deel dit wat jy by God geleer het, gaan deel dit met ander mense. Dis ons verantwoordelikheid, nie net om mekaar lief te hê nie, maar ook om dit wat ons by God leer, daai stukkie klei wat hy ons vorm, te gaan gee vir ander mense, sodat hulle ook gevorm kan word. Hy wag elke dag vir jou en vir my, by die pottebakkerswiel, onthou dit altyd. Dat is hy. Right, kom ons sluit vandag af deur so 'n paar minute net terug te kyk. In die jaar maart 2020 was dit ek in Ronel in Benies in daai stadium wat sy nou en dan gehelp het met administrasie. So 'n bietjie terug. Intussen tyd het God vir ons mense gestuur wat om hierdie tafel sit, wat in Springbok sit, wat in Springbok kantoor sit, van hulle in Kimberley, wat op 'n deeltydse basis saam ons betrokke is, handelaars, myners, delwers. Die Here was vir ons geweldig goed. En as jy nog nie in wonderwerke glo nie, is dit miskien nou die tyd om net te gaan kyk, hoe het daai visies en brode, en ek gaan nou nie weer probeer onthou hoeveel brode en visies dit is nie. Ek het intussen dit net weer mooi gaan lees. Maar ou kry almal so 'n oomblik, so 'n dowwe oomblik. Maar wanneer God aan die beweeg raak, kan niks omkeer nie. En daarom is hierdie politieke party, wat ek begin, wat aan die hand van uitgroei, uit dit wat hier gebeur, om ons mense te gaan help, om ook invloed in die parlement te hê, en nie net 'n klomp geraas op Facebook te maak nie. Om 'n invloed te hê in die departement minerale en energie sake, so dat gewone mense kan begin myn en myne in hulle hande kry, en nie net aandele teen R100,000 moet opkoop, wat deur 'n klomp mense buite ons land beheer word nie. 'N vorm van 'n kombinasie tussen demokrasie en nationalisasie. Dit is die rigting waarin ons beweeg. Die rigting waarin ons beweeg is, dat jy jouself kan handhaaf, en dat jy goeie burgers en goeie verhoudings met die res van jou land kan handhaaf. Baie mense word vir ons kwaad, meer mense word bly, want ons gee vir hulle toekoms. Ons maak seker dat ons 'n toekoms uitkap vir jou kind, sowel as sy kind. Ons maak seker dat ons Afrikaners terugkry in hierdie land, wat weer hoop begin kry oor 'n toekoms, terwyl hulle ver oor die see sit in Nieu-Seeland en Australië en Engeland. En ons nooi hulle terug om saam met ons hierdie geveg te kom. Vanoggend het ons gepraat oor ons strate skoonmaak, gaan kuier by ons bure, gaan kuier by die skole oorkant en gaan seker maak dat ons goeie buurmanskap handhaaf. Dis die goed wat die lewe die moeite werd maak. Intussen tyd betaal ons vir julle meer as 20 miljoen rand 'n dag uit. Dit was reeds Vrydag oor die 30, ek dink 31, iets miljoen rand. Ons het uitbetaal seker nou al 2.6 miljard rand vanaf die 9de September. So nou wil ek vir jou vra, die ouens wat moedeloos was en wat gesê het, nee wat Louis, ek dink nie dit gaan werk nie. Kyk 2 jaar later en kyk wat besig is om te gebeur. As ek deur die strate loop, dan stop almal my en sê vir my, meneer Pakkieman, jy red ons lewe, jy help ons. Ons sê vir jou so baie dankie. Daar is nie 'n plek wat ek kan loop met my ou videokie waar mense nie na my toe kom nie. Is ongelooflik, die mense wat ek ontmoet op straat. En ek wil net vir julle sê, as julle nie in julle self glo nie, sal niemand in julle glo nie. Ek glo in myself,
Ek glo in die personeel, ek glo in elke mens wat hierso om ons hierdie plan van aksie loods. Ons het baie spesiale mense. Ek het mense vir oggend uitgesonder en ek sonder altyd mense uit want jy moet erkenning gee vir mense wat die pad saam met jou loop. Daar's ouens wat werklik, werklik, jy weet as ek vat Ronel wat nou daar sit. Sy was daar om vir my te kuier in 'n tronk wat deurgeslip is en verneder is om te kom kyk om vir my polonie en kaas of 'n boek of wat ook al te bring. Sy verdien al die eer wat daar toe kom en ek kan nie vir jou genoeg dankie sê dat jy geglo het nie. En sy het tot 4:00, 5:00 in die oggend reg deur die nag het sy inskrywings gedoen oor elke uitgawe wat ons aangegaan het. Boeke en boeke vol geskryf nog voordat sy op komputers begin skryf het. Elke slippie by mekaar gemaak, getrou. Daar is sulke mense wat vandag nog hier sit. En alhoewel die liefde in die lewe aanbeweeg en dinge gebeur soos dit gebeur, moet julle een ding weet, my loyaliteit hou nooit op nie. My liefde vir mense hou nooit op nie en my care sal nooit ophou nie. Ek het menige trane, ek het gisteraand was ek in 'n stadium vir sekere uur of 2 ure so naar en opgebring, bloot vanweë die nood van mense. Daar's 'n groep mense in vereniging, ek het vir jou gevra om asseblief op te volg, Sonja. Die nood in ons land is ongelooflik en ek wil nie, luister baie mooi, ek wil nie een fonds na die ander stig om mense te help nie. Wat ek wil hê is dat jy hierdie pakkies opkoop, want vir elke pakkie wat jy opkoop, groei hierdie maatskappy sterker. En het hierdie maatskappy meer fondse aan ons kant, want onthou ons het ook 'n gedeelte van die wins, al is dit partykeer net 3%. Het ons ook 'n gedeelte van die wins wat ons kan gebruik om mense se lewens te verbeter. Ons kan, luister, hey, check my in die oë. Ons kan 100,000 mense binne 'n maand of 2 wees. Al julle ouens wat op hierdie blad sit en nog nie ingekoop het nie, high shame. Wil jy nou after the event die opdag as die game over is, wil jy daan beseringstyd nou, hoe nou wil jy? Nee. Sit jou R200 in. Word deel van die grootste beweging wat Suid-Afrika nog gesien het. Suid-Afrika het nog nie, luister my baie mooi, so 'n beweging van boere en namas en mense gesien nie. Hulle het nog nie. Ons mense raak oopkop, ons weet waarheen ons op pad is, ons het ons doel, wat ons het ons missie en ons visie, en ons laat waai, en ons tref alles. Die media, die verkoopsmense, die ouens wat skryf en kreatief is, die maalmense soos ek, die ouens by die myn wat delf, ons het elke vorm, ons het politici en nie politici, ons het allemaal hier betrokke, allemaal kom kuier vir ons, because the pakkie man is on the move, but the one that gave the pakkie man the thoughts, 2:00 in die môre, dis hy wat alle eer, alle lof, alle aanbidding toekom, sy naam is Yahweh, sy seun se naam is Jesus Christus, ons aanbid die Vader, ons loof hy, ons kom in die teenwoordigheid, en ons weet, en ons verklaar dood eenvoudig weer, ons is so afhanklik van u, seën ons weet met ons die res van die week, moet nooit ons hand los nie, ons is van tyd tot tyd ontrou, maar dankie Vader, dat u getrou is, mag die gees van Jesus Christus, julle week vergesel, Amen.